Baie welkom bij Kyk Net Verslag hier aan het einde van Erfenisdag. Ons begin vanavond hier te gesels oor president Cyril Ramaphosa's plan om de economie recht te ruk. Hij heeft de afgelopen vrijdag een stimuluspakket aangekondigd en verskeie ontleders zien dit als een maak- of breeksituasie voor die president, vooral omdat de economie van jaar niet naast hem bij verbeterd het, zoals wat aanvankelijk verwacht is nie. Om hierover te praten, sluit Tim de Plessis nou bij mij aan. Tim, welkom, goeienavond. Goeienavond, Annie. Kom, je daarom een beetje vakantiedag gehou. Ja. Is tenminste pakket wat die rechte geleide maak, vooral wat infrastructuur aan betreft, wat is jouw indrukke? Ja, die president heeft al die rechte knopjes gedrukt. Ik heb vandaag iewester gelees, het is niet rechte stimuluspakket nie. Want een stimuluspakket zit nieuwe geld in die economie. Krijg iewester nieuwe geld vandaan. Hij werkt met bestaande hulpbronnen, want die feit van die zaak is, ons het nie geld nie, die geld is op, is uitgemors, baie van die goeds besteef, so. Maar ons het nie geld, so hy moet werk met wat hy het. Maar dit druk al die rechte knoppies. Dit maak die rechte geleide oor om buitenlandse aandacht naar Suid-Afrika toe te brengen. Die visumregime wat gaan veranderen, het makkelijker maak vir mense om hier naartoe te kom, vir geskoolde mense om in Suid-Afrika te kom werk, vir toerisme en so is geweldig, is, daar is baie werk te doen. Toerisme is redig waarom die klise uit te gebruik, vruchte wat laag hang. Je weet, ons het fantastische natuurlijke toerisme opbronne. Laat die mense kom, laat hulle dollars en hulle ponde en hulle euro's hier kom bestee en so. So in daai opsicht maak hy absoluut die regte geleid. Maar wat vir my baie interessant is, is hulle sê, dis hulle begin met 50 miljard rand, en hy sê, dit word geherprioritiseer, en ons gaan geld wegneem by projekte of by departementen wat nie ordentlik functioneren en wat onderpresteer. En dit is nou waar het interessant gaan begin raak. Maar nou gaan ouwens wat nou gewoond was, die geld stroom nou maar net, ons kan net doen, ons, soos altijd, hulle sal nou moet begin snij en skraal begin leef. Ja, Tim, toe Cyril Ramaphosa als president van die ANC verkieses en staatshoof geword het, was die markte by jou ingenoem, omdat hy as een marktevriendelik of sakevriendelike president of leier beskou word. Die economie het weliswaar nie helemaal saamgespeel nie. Kijk, die markt het aanvankelijk goed gereageer. Ek meen, gunstig gereageer. Daar was op gevoel van optimisme dwars oor die hele land of so. En toe, jy weet, toe hulle het nou, ach, toe, sy witte brood was baie vinnig voorbij geweest. En toe dit blyk, jy weet, maar daar is geweldige groot probleme. Ek dink nie, ons het altijd die idee nie. Ons begin een smaakje daarvan kry by die Zondo-commissie. Ja. Ons het altijd die idee, hoe erg is die staat verwaarloos, verinneweer, misbruik, mishandel. Jy weet, in die afgelopen, jy weet, dis op die ANC'se wachtbeurt, 25, amper 25 jaar, maar voor al die afgelopen 10 jaar onder Zuma. Nou, die proces gaan jy nie in een paar maanden ongedaan maken. En daar sit baie gevestigde belangen binnen in die machine, wat terugstoot, jy weet, wat gaan sê, nee, maar ons gaan nie, jy gaan ons, dis nie sommer net vervat nie. Ja, so hoe lyk Ramaphosa's beeld vandag dan? Wel, ek dink, jy weet, hy kom starig maar seker beter. Ek meen, ek dink die Zondo-commissie, die commissie van rechter Nugent, wat onderzoek instel naar die knoeierij bij SARS en so, is bezig om vir ons te vertellen hoe erg dit is en so. En dit bring een soort van een momentum en het bring een sentiment naar Ramaphosa's kant toe. Hij is gecomplementeerd door aanstellings wat hij gemaakt het, soos die van Nhlanhla Nene as finansminister en ook Pravin Gordhan wat staatsondernemings hanteer, maar daar is steeds maar een gesikkel met, sal men sê, dysfunctionele staatsdepartementen. Ja. Maar soos ek sê, weet, jy gaan nie dit oor nacht verander en onthou net, hy sit met een partij wat vol sklerotiese weefsel is, kan een politieke weefsel is. En hy moet die staatsmachinerie en die bureaucratie met hervorm, maar hy weet, sy machtsbasis is die partij. En hy moet die partij op een manier saam met omvat. En as jy nou kyk na die jongste uitlatings van Ysma Gesule, ook binnen in die partij is daar een terugstoot vir sy initiatieve van die goed wat hy probeer regkry binnen in die ANC. Hy het een taak wat niemand om moet of kan benei nie. Een nieuwe peiling wys dat daar 47% van Suid-Afrikaners is wat sê werkloosheid behoort die topprioriteit van die regering te wees. Absoluut, ek meen, dit is interessant. Dit is een peiling wat namens die SA Instituut vir Rasseverhoudinge gedoen is. Maar dit strook met mense gewone aanvoeling. Ons land se grootste probleem is armoede en ons mense is arm omdat daar nie werk is nie. Almal sukkel om werk te kry en die ou wat werk, hy klou aan die werk so hard soos wat hy kan en so. Dis waar ons moet begin kyk. En ek dink hierdie goed wat meneer Ramaphosa doen, hy besef het, hy is nie dom nie. Inteendeel,
Hij beseft het en hij beseft dis waar hy moet werken. Ons moet op een of andere manier werkskepping aan die gang krijgen, zodat ons armoede kan verlagen. Daar is hele peiling wijs natuurlijk dat die EFF se steun sou verhoog het. Wat maak je daarvan? Wel, ek sien Davie Skols, die ontleder, Vryskut ontleder, hy sê die peiling, hy sê dis 'n goeie peiling, is geloofwaardig en alles, hy sê maar die peiling oorskat die EFF se steun, hy sê dit is nie so baie nie, en baie interessant genoeg onderskat die ANC se steun, want die interessante ding van die peiling is, hy wys die ANC staan nasionaal op 52%, dis baie naby, dis 3 persentasiepunte weg van onderdeur, maar nie een meerderheid kan vorm nie. Maar hy sê, die peiling, die EFF se sin word so bietjie oorskat. Maar nou ja, jy weet, ek meen, dis baie duidelik dat daar 'n afvalligheid was, wat oor 'n lang tyd gekom het van die ANC af. Kiesers het begin wegbly, al minder en minder gestem. 2016 se munisipale verkiesings, vooral in Gauteng, en in ander stede en so, het die ANC soos 'n donderslag getree, maar daar is 'n neiging, daar is 'n tendens daar. En dis ook iets wat jy nie sommer net so gaan omkeer nie. Waar gaan daai kiesers heen? Die ANC, die EFF maak lekker geleide, hulle spreek tot jong mense, en jong mense is apathies, wil nie gaan stem nie, wil in elk geval nie vir die ANC stem nie, sal ook nie vir die DA stem nie. So, dit is te verstaan. Thomas, het minder as 'n minuut oor, jy het nou reeds bewys, of verwys na, hoe dat die probleme binne die ANC, vir president Ramaphosa natuurlijk swaar laat trek. Ja. Is daar 'n rol vir die private sektor, in hierdie Ramaphosa plan? O, absoluut, jy weet. Die private sektor moet sit op groot hoeveelhede kontant. Hulle sit op geld wat hulle baie graag wil belê, maar hulle gaan nie die geld belê in goed wat nie bankable is, soos die Engelse sê nie. Jy weet, wat nie vir jou opbrengs gaan gebeur nie, waar jou belegging nie veilig is nie. Dis ook om oor die grond en die eiendomsbesit debat so kritiek belangrik is, want hulle die ouens gaan sit en hulle die private sektor is kritiek in hierdie hele ding, en meneer Ramaphosa besef dit. Ja. Bye bye, dankie vir jou insig, soos altyd.